Vrienden, goeiemorgen. Dit is woensdag die 9de juni en ons is by Koffiekuier 440. Nou, volgend gesels ons so na die laaste hoofstukke toe, hoofstuk 26 van Handelinge. En dis so 32 verse wat Lukas vir ons gebruik om te vertel van hoe Paulus dan voor koning Agrippa homself moet verdedig. En Lukas gebruik dit eintlik baie dramaties om te sê wat gebeur daar, hierdie dialoog tussen Paulus, koning Agrippa, Festus wat ook een rol speel. So lees daar die gedeelte gerus deur. Lukas begin, vriende, vir ons in hoofstuk 26 se eerste vers vertel, dat koning Agrippa sê toe vir Paulus, jy kan maar jou saak stel, want het gaan ons nou oor sy verhoor, en dat hy homself moet verdedig ten opsigte van hierdie aanklagte wat die Joodse leiers teen Paulus ingebring het. En dan sê Lukas vir ons, met die handbeweging en Paulus sy verdediging begin, maar die gebruik gewees in daardie tyd, wat as ons maar mense wat gepraat het, selfs in die koninklike hof, en dat Paulus eintlik net sy hand opgesteek het, en sê, ek gaan nou met my spreekbeurt begin. So, Paulus het geleentheid om homself te verdedig teenoor hierdie aanklagte, wat teen hom ingebring is, maar, as Paulus dan nou begin praat, dan sien ons dat hy eintlik glad nie fokus op sy eie verdediging nie. Maar Paulus gebruik hierdie geleentheid wat hy het voor koning Agrippa die tweede en natuurlijk Festus wat ook daar is, dat Paulus eintlik maar net weer het gebruik as 'n geleentheid om die evangelie te verkondig. Want dis toch immers waaroor sy gevangenskap gegaan het. Hoekom hy Jerusalem toe gegaan het in die eerste plek, is ons onthou vroeger in die Handelinge boek dat Paulus sê, hy moet gaan om daar dan ook ten lei en gevangen geneem te word, so dat hy op die ou end in Rome kon kom, om ook daar die evangelie te kan verkondig. En ons kan het onthou, vriende, die evangelie, as jy die Handelinge weer so'n bietjie in herinnering roep, wat ons die afgelope maand, 6 weke mee gepraat het, die evangelie sal verkondig vanaf die huis van Cornelius, waarvan ons aan Handelinge 10 lees, deur die destijds bekende wêreld, daar in Caesarea, maar ook in Klein-Asië en van daardie provinsies, toe dan nou hier in die paleis van die gouverneur, Porcia Festus, Festus Porcia, maar ook voor koning Herodes Agrippa die tweede. En as Paulus dan nou hier aan die woord kom, dan lever hy, kom ons sê maar, een preek, een toespraak, waar hy eintlik 4 punte hanteer. Nou, die ouens vroeger jaar op kweeskool het altyd geleer, jy het een preek het een inleiding, 3 punte en een slot, so Paulus het nou nie een goeie kweeskool docent gehad, he. Hoe dit ook al sê, sommer net so op ligter noot. Paulus gebruik 4 punte in sy toespraak. In die eerste punt sê hy, eintlik maar net hoe sy lewe geloop het, van sy sterk Joodse wortels af, waarin hy groot gemaak is binne die suiwer Joodse leer, die Yahweh-tradisie, en dat hy eintlik dan nou, kom ons sê, iemand was met een stukkie agtergrond, historisiteit, tradisie, binne die Joodse geloof dan ook. Dan gaan hy in die tweede punt oor, en hy vertel van sy teenstand, teen hierdie Jesus van Nazareth, hoe hy die Christen vervolg het, hoe hy in die tronk gegooi het, alle goed, en Paulus probeer daarmee eintlik net vir Agrippa, wat onthou moes, hy is die Joodse koning, probeer Paulus eintlik net sê, hoor mooi, ek is verbind gewees met my hart en siel aan die Joodse geloof, aan die Yahweh-tradisie, waarmee ek groot geword het dan ook. In so mate, dat ek nie maar net groot geword het daarmee, maar ek met een stuk ywer die Jesus-beweging tegestaan het dan. Dan is sy derde punt, gaan Paulus oor in vers 12, dat sê hy, maar daar het 'n dag gekom op die Damaskuspad, wat die Here Jesus my lewe kom omdraai het, waar ek 'n ontmoeting met die lewende Christus gehad het. En Paulus sê dit eintlik om daarmee net te sê, daar was 'n goddelike ingryping in sy lewe, wat sy lewe verander het. Hy wat so sterk gestaan het op die Joodse tradisie, op die Joodse geloof, op die vervolging van die Christene, Christus het sy lewe kom omdop, daar op die Damaskuspad. En dan sluit Paulus sy vertoë af, sy toespraak af, deur eintlik te verwys na sy bediening dan nou aan die Jode, maar ook aan die heidene nasies. En hy sê daarmee net, hoor, dat ek kon nie anders as om aan God gehoorsaam te wees nie. En hy wys eintlik daarmee uit dat gehoorsaamheid aan God vra dat jou bekering met dade ook moet bewys word. En dis ons nou iets, vriende, waaroor Jakobus veral ook baie skryf, nie, om te sê, geloof sonder dade is vir hom eintlik 'n dooie geloof. Nou, sommer van interessantheid, ons lees in hoofstuk 25, maar Paulus sê, ek is nie mal nie, edele,
maar onder leiding van die Heilige Gees praat ek die waarheid wat elkeen kan verstaan. Nou, in ons Bybels in die 1983 vertaling sê onder leiding van die Heilige Gees, ek wil onmiddellik net sê in die oorspronkelijke Griekse tekst, die Nesalaland tekst, verskyn hier die onder leiding van die Heilige Gees nie. Nou, hoekom die vertalers van die 83 vertaling gevoel het, hulle moet dit so insit, weet ek regtig nie, moet my asseblief nie daaroor uitvra nie. Wat letterlik daar staan in die Griekse tekst is dat Paulus hierdie woorde van waarheid en gesonde verstand gespreek het. So dit is eintlik die Griekse tekst wat daar staan. So dit wil sê Paulus kom en wanneer hy dan nou praat met Festus wat eintlik hom beskuldig daarvan dat hy mal is, dan sê Paulus nie, ek is nie mal nie. Ek is by my volle positief hierdie is 'n nugtere logiese argumente wat ek op die tafel sit. Paulus kom sê eintlik, as jy met 'n stuk gesonde verstand na die gebeure kyk, na dit wat ek vertel het, dan sou jy nie anders kan as om ook hierdie afleiding te maak dat ek die waarheid van God ondersoek het nie. Nou, soos ek weer sê vriende, hoekom die vertalers destyds gevoel het, hulle moet onder leiding van die Gees insit, ek weet nie regtig daaroor, ek sal dalk maar met my dosente ook daaroor moet 'n gesprek tree. Nou, wanneer Paulus dan nou praat, soos in sy vroeëre gesprekke met Felix ook, is Paulus se aanbieding baie oortuigend, sterk beredeneerd, maar uiteindelik nie genoeg om die koning Herodes Agrippa tot inkeer te bring nie. Festus reageer, soos ons gesien het, baie skerp, deur sommer te skree dat Paulus mal is, dat hy van dooitjie getik is. Agrippa, as jy hierdie gedeelte verder gaan deurlees, dan sê Agrippa vir Paulus in vers 28, jy dink seker, jy kan my sommer gou-gou 'n Christen maak. So Agrippa reageer nie so sterk nie, moontlik omdat die boodskap van Paulus vir hom sin gemaak het, want koning Agrippa, wat self 'n Jood was, het mos in die Joodse tradisie van uit die skrifte ook die beloftes van die Messias geweet en so aan, maar uiteindelik beweeg Paulus se argument ook nou nie vir Agrippa om tot oorgawe te kom nie. So, beide Agrippa en Festus besef eintlik, Paulus het niks verkeerd gedoen, ja, van niks wat die doodstraf of selfs tronkstraf regverdig nie. En daarom sê die koning dan ook, koning Agrippa vir Festus, het hulle vir mekaar gesê, hierdie man het niks gedoen wat die doodstraf of die tronkstraf verdien nie. En toe sê Agrippa vir Festus, hierdie man kon vrygelaat gewees het, as hy hom nie op die keizer beroep het nie. So vriende, Agrippa die tweede en Festus sit in hierdie moeilike situasie, hulle besef eintlik Paulus is onskuldig, daar is geen rede waarom hy verhoor moet word nie, maar Paulus het hom ons te beroep op die keizerlike regbank. En binne die wetgewing en die regsysteem van destyds, het hulle geen keuse gehad, hulle moes vir Paulus op die eind uitlewer om na Rome te gaan, om dan nou voor die keizer verhoor te word. Paulus kom op 'n manier met dit wat gebeur en onder leiding van die Heilige Gees begin die staatsmasjinerie, mense wil amper sê van destyds, in beweging kom sodat Paulus op die ou end in Rome kom waar hy ook daar dan die evangelie moes verkondig. En dit is baie belangrik dat ons vanoggend ook dit besef. Rome was mos nou die hoofstad van die destydse keiserlike ryk, so dit was die plek van waar hy die Christelike geloof al verder ook uitgedra kon word. Ek gaan vanmôre nie veel meer sê oor hierdie gedeelte nie. Behalwe dat ek het gesprek gehad gister ook daaroor met een van ons lidmate. Ons kyk vanuit 'n baie menslike perspektief na ons omstandighede, na dit wat gebeur in ons lewe, en ons vra en dit maak nie vir ons sin nie en ons wonder oor wat gaan aan en hoe dit werk. En ek dink dat Paulus ook vanuit 'n menslike perspektief sou kon kyk na sy situasie en sê, "Jesus, weet hoe moet ons hieroor dink?" Maar vriende, op die ou end is die Gees van God besig om ons uit te bring op die plek by die mense in die omstandighede waar hy ons wil gebruik om getuies vir die koninkryk van Jesus Christus te wees. En daarom wil ek jou eintlik maar weer uitnooi in aansluiting by dit wat ek gister gedeel het, om regtig vandag met oop oë te leef op hierdie Woensdag, te sê, Here, waar wil U hê moet ek getuig? Hoe wil U hê moet ek getuig? En dan kan ons dalk maar so 'n bietjie 'n klou vat van Paulus se lewe, en sy toespraak hier voor koning Herodes Agrippa die tweede, om te sê, moenie met mense argumente voer noodwendig nie, vertel eenvoudig jou verhaal,
die verhaal van die pad wat die Here met jou geloop het, en vertrou ook die Gees om die oortuigingswerk self te doen. Vriende, ons sit baie keer as dominees en praat, weet ek, hoe begelei mense iemand tot oorgawe en al die goed. Op die ouwend en oom Heinschult en Overklein gemeente het baie keer gesê, dis nie ons werk om mense te oortuig nie. Paulus het gedoen wat hy moes doen, hy het getuig van Jesus Christus en van die ingrype van God in sy lewe. Ten spyte daarvan het nie Felix of Festus of Agrippa tot bekering gekom nie. Maar laat dit in die Here hoor. Ek en jy moet net bly getuig, dis die Gees van God wat mense sal oortuig. En ons kan met 'n stuk rustigheid ook daar sê, maar al wat ek doen, moet doen, kan doen, is om te getuig oor God se betrokkenheid in my lewe. Mag ek en jy dit vandag gaan doen. Deur woorde, deur ons dade, deur ons optrede, maar net so leef, dat God sigbaar raak in ons lewens. Wat ander mense daarvan doen, wat die Gees daarmee in hulle lewens doen, dit kan ons rustig aan die Here oorlaat. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Here Jesus, ook vanoggend as ons voor U stil raak, is dit ons gebed, dat U maar net vandag, deur die Gees, vir ons sal wys waar en hoe, op watter manier, ons getuies moet wees van U teenwoordigheid in ons lewens. Dankie dat ons dit mag bid, met die wete dat U U kerk in stand hou, dat U die koninkryk laat uitbrei, op U tyd en op U manier, en dat ons maar net kan sê, Here, ek wil net getrou bly aan my roeping, om getuie van Jesus Christus te wees. Dankie vir U liefde en U genade. Here Jesus, ek bid vanoggend in die besonder weer, vir so baie mense wat in hierdie derde vlaag van COVID geraak word, deur hierdie virus. Mense wat ernstig siek is, mense wat geliefdes in die dood afgegee het, mense wat in 'n stuk vrees op 'n manier ook begin leef vir wat lê voor. Ons bid saam met 'n groter gemeenskap, opnuut ook weer vir al die streke in ons land, wat so 'n ongelooflike droogte toestand beleef, veral hier in die Oos-Kaap. Here Jesus, o God, ons bid dat die genade vir ons gaan oopbreek. Seën vir ons vandag, en Here, gebruik vir ons vandag. Dit bid ons in U naam. Amen. Vriende, geniet jou Woensdag. Ek is besig met 'n klompie huisbesoeke by van ons kerkraadslede en leiers in die gemeente. Is lekker om die mense so te leer ken ook en bietjie meer van hulle leefwêreld te ervaar. Wat jy ook al doen vandag, bly getuig net van God se grootheid en sy liefde, sy teenwoordigheid in jou lewe. Geniet jou koffie. Ons gesels môreoggend weer. Mooi loop.